Môre graad 11s. Dis al ons 19de aanlyn les as jy dit kan glo vandag. Dit is al Junie, so die jaar is al amper kies in die helfte. Ek hoop dit gaan nog baie goed met julle almal. Soos ons afgespreek het, vroeër die week gaan ons vandag jou gedigjie behandel, vyf couplette as detox wat ek vir jou aan vorige Vrydag se assessering geheg het. Goed. Onthou asseblief Hierdie assessering Vrydag wat die 12de Junie is natuurlik ingehandig moet word of by jou bus of by die skool en dat jy dan ook jou nuwe assessering moet afhaal opdrag 2. Asseblief oudtjes wanneer jy opdrag 1 inhandig wat jou transaksioneel is Ja, jy moet net die gediggie agter aan daardie pakkie afskeer en plak in jou boek. Jy moet asseblief vir my die pakkie weer so vasgekram inhandig. Dalk papier waar jou naam en van opgeskryf het as ook by graad 11, skryf jy jou sleutel of jou key duidelik neer. En dan is jou folio's steeds aan die dalkplaat vasgekram waar jy jou breinkart gedoen het, jou rolwerk en dan jou finale. Toe ek pak ek kom net so weer terug. Moenie 'n klomp lospapiere ingegee nie. Moenie sonder 'n naam inhandig nie want ek het nou al vroeër vir jou gesê, ons gaan nie raai raai by Wipas watter skryfstuk nie. Jy gaan bloot 0825 kry. Goed mense, jy het hierdie gediggie so gekry agter aan jou taakpapier. Ek het dit ook vir jou oor WhatsApp vir juffrou Heren in die vel reg gestuur indien jy hom nie gekry het nie dan ek vir jou gevra om asseblief in jou ehm um, boek te skryf en ook die vraag te skryf sodat jy hom kan ontleed. Goed. Maar han eers die gediggie vir jou voorlees. Ek sien daar het 'n drukkersduiwel ingesly by hele gediggies. Daar is 'n woordjie uitgelaat so ek wil hê jy moet hom asseblief net vir my insit. By fasial 2 pro ek jou soos gif op my asem, awesome nie jou gif op my asem awesome nie. Asseblief. Goed, ouetjies, dit is moeilik om uit julle voorgeskrewe gedigte te kies wat julle regtig gaan geniet. Ons almal weet daar is nou nie so groot variasie nie, maar hierdie gediggie is lekker kort en kragtig en hy het tog 'n universele tema. So ek het om besluit besluit om hom met julle te doen volgende. Dis ook moeilik om my verskriklike lang gedigte oor aanlyn lesse te doen. Dit is die eerste keer dat ons 'n gedigie ontleed oor hierdie aanlyn lesse, so kom ons kyk hoe dit gaan. Dis vir my net so nuuts so as vir julle en ons sal wel leerdositeit aanstap. Indien jy enige probleme het, asseblief pos jou video voor jy miskien 'n bietjie agterraak of as daar regtig 'n probleem was vra vir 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 Met speels vol wasem broek jou soos gifvolk my asem awesome. ek skink 'n glas alles verloor en port drink op alles wat was nie was nie word hoe meer ra kan jy dink hoe dieper wil ek in die water sink niks hou my nou weer vas gaan jou gaan jy uit my hare was te gaan 'n laaste sigaret blaas rook 'n wit sakdoek wat bly spook Gedoutjes ek weet daar is natuurlik deurlopende in en jambementse so mense moenie eintlik asem awesome skep en stop asof daar kommas is nie maar as ek nou net hier vir jou gaan aframmel gaan dit ook nie baie lekker klink nie. So ek seker jy het raak gesien deurlopende in en jambement geen lesenskryftekens aan die einde van die versreels nie. Kom ons kyk. Wanneer ons nou jou titel kyk vyf couplette as detox Natuurlik is couplette mos versreels wat uit 2 ag versreels. Strofes wat uit 2 versreels bestaan. Goed, en soos jy sal sien, hierdie gedig hier bestaan dan nou uit 5 versreels van twee 5 stro, strofes van 2 versreels elk. Hierdie persoon praat van detox. Dit van julle wat nie weet nie, ek dink ons almal weet in hierdie moderne era is detox mos die inding. Detox is wanneer jy Diere proses gaan waar jy jou liggaam ontneem van iets, gewoonlik assosieer hulle dit met drank of dwelms of wat ook al en dan moet jou liggaam omdat jy hierdie um middel los, selfs al matig dan gereinig word van die gifstowwe wat hierdie um dwelm of drank of selfs koffie in jou liggaam kan um veroorsaak die opbou van daardie gifstowwe. So dis wanneer ons ons liggaam van binne af reinig en In hierdie geval probeer die spreker homself reinig van die teenwoordigheid van 'n gewese geliefde, 'n vrou waarmee hy 'n verhouding was wat nou nie meer daar is nie, en dit is haar teenwoordigheid wat hy half uit sy gestel uit wil reinig. Goed. Wanneer jy gaan sien in die gedig hier, die spreker is baie depressief. Hy probeer ontslae raak van hierdie nagedagtenis van hierdie persoon. Haar half figuurlike sprake van hom afwis, so dit later weer sien hy wil nou nie meer onthou nie hy wil vry wees daarvan wanneer daar ons nou die subtitel kyk mense wat kom er blues ehm um, hier's 'n baie teneurgedrukte melankoliese atmosfeer of toon in hierdie gedig blues is mos 'n genre in musiek en dit het nou natuurlik verband met die bundel waar dit hierdie gedig kom ekskuus dat ek myself nou weer spreek hier gediggie kom uit 'n bundel wat genaamd is kamermusiek en dan skakel hierdie subtitel met die bindel waaruit die gediggie kom wanneer hulle praat van blues, aangesien dit 'n genre is. Goed, ons is nie so bekend met blues nie. Dit is meer dit het sy oorsprong in Amerika gehad, as ek dit nie mis het nie, hier so in die 1900s en dit is half dit was half 'n uitlaatklep tydelike uit ehm um, laat 'n klep vir mense wat leiding emosionele teneergedruktheid ervaar het. So, dis nie iets wat my so bekend is nie. Soos ek sê, baie meer Amerikaanse genre van musiek, maar ek sal nou nie weet wat julle luister nie. Okay, mense. Ons kyk na die eerste twee versreels. In 'n badkamer met speels vol wasem, broek jou soos gif op my asem. Awesome. Nou, 'n badkamer is natuurlik 'n plek waar ons vir self skoon was byte hier dis 'n simbool van reiniging sê hulle vir jou robot het ek het vir neergeskryf. Dis 'n simbool van reiniging waar jy was en ontsla raak van die vuil wat op jou liggaam is en ons almal weet jy voel baie lekker na 'n lekker warm bad. Hulle sê met speel vol wasem. Ons het nou in Engelse jonkers se gedig ehm um, die speel se sy simboliek bespreek vroeër die jaar. Daar het 'n werking van die waarheid is jou ware self. Wanneer jy vir jouself in die spieël kyk, kan jy nie vir jouself jok nie. Jy kan die pyn in jou oë sien. Jy kan sien wat half sien wat in jou binneste aan gaan want natuurlik ken jy jouself. So jy kan nie wegkom van daardie spieëlbeeld af nie. Dit is wat dit is. En net soos hierdie spreker ook nie kan wegkom van hierdie herinneringe aan die geliefde of die feit dat hulle verhouding verbrokel het nie. En dan make spreker melding van wasem natuurlik die letterlike wasem van die warm water die volgende lug wat opstoot en op die spieëls ek meen ons het almal toe ons klein was in die spieëls geteken baie keer dat jy alles op myself met jou asem awesome toe gewase met sodat jy ietsie kon teken maar ook figuurlik gesproke verwys het na die feit dat dinge half onduidelik is. Ons sal nooit weet spesifiek wat het dalk begin die verhouding al so bietjie onduidelik word vervaag. Dalk die redes waarom hulle uitmekaar uit is dalk kan hy nie meer onthou was ons ooit gelukkig? Was ons goed vir mekaar? Alles is so half waasig. Moes hulle uitmekaar uit gegaan het? Niks is lekker duidelik nie soos wanneer jy in stoom nie mooi duidelik kan sien in 'n badkamer nie. As jy hom nou woest toe stroom en ek is seker jy like kan dit doen. Proek jou soos gif op my asem. Awesome. Aasem awesome is 'n simbolies van lewe. Mense, as ons nie asem awesome in ons het nie, is ons ongelukkig dood. En natuurlik is hier 'n vergelyking. En dit is nogal 'n woeste vergelyking in my oë, want hy stel half hierdie vrou gelyk aan gif en ek meen gif is dodelik vir jou, skadelik vir jou gesondheid. Um dit kan jou dood veroorsaak of dit gaan jou in die hospitaal laat beland vang nou maar af van die situasie. So daar's 'n baie negatiewe beeld wat hy gebruik. Hy praat soos gif op sy asem. Dis iets wat asof dit hom half dood maak. Skaadlik is negatief, weer eens, nie positiewe beeld nie. Versal 3 en 4. Ek skink 'n glas alles verloor in port. Drink op alles wat was, nie was, nie word. Nou alles verloor in as 'n uh, een van die oudste wynplase as ek mooi dink ag dis iewers naby die, die Riebeek Kasteel in die Kaap een van die oudste wynplase en port is 'n bittersoet wyn baie baie soet so hierdie die feit dat hy melding maak van alles verlore suggereer verlies het ek nou hiervoor gesê Hy voel of hy alles verloor het en mense voel baie keer so aan die einde van 'n lang verhouding asof daar net geen toekomsuitsig meer vir hulle is nie, asof alles net skielik gestop het want daardie persoon was so lank deel van jou en deel van jou lewe. So dis 'n baie moeilike proses om deur te gaan. Jy's nog baie jonk, maar jy almal het al te leerstellings gehad en moes van iemand probeer vergeet wat jy gedink het 'n baie groot rol in jou lewe gaan speel. En die feit dat hy 'n port drink wat 'n verskriklike soet wyn is, is vir my half 'n bietjie ironies ook want hy gaan deur hierdie bitter proses waar hy homself totaal en al probeer reinig van hierdie persoon wat eens deel van hom was. Maar dis nou maar net volgens my. Hy drink op alles. Met ander woorde, stel hul vir heeldronk in. Dit is ook ironies want wanneer ons kyk na die instel van 'n heeldronk, gewoonlik drink ons 'n heeldronk op iemand se voorspoed. Dis wanneer Ons troues het en verjaarsdae en lekker dinge waar ons iemand die beste toewens. En dit is dan daarom ironies want in hierdie gedig hier drink hy op sy teespot, sy ongeluk, die feit dat dit wat daar was nou weg is, daai geluk wat hy saam so met iemand gehad het is nie meer daar nie. En dan ook het ek net vir gewys wat was, dit op die goeie dinge uit die verlede, die lekker herinneringe wat hulle saam so gehad het, nie was onvervulde behoeftes en begeertes, alles wat Um dalk vir hy dalk wou gehad het, het in 'n verhouding en dalk hierdie ja, afwesigheid daarvan gelei het tot die feit dat hulle verhouding verbreek het op 'n of ander dag. En dan nie word alles wat die toekoms kon wees en nou nie meer is nie. Weerens te swaai so half uitsigloos asof daar nou niks is nie en nee tussen my en julle is nooit die einde nie en daar's altyd 'n uitsig, maak nie saake hoe moeilik dit is om deur daardie proses te gaan waar jy iemand verloor nie, daar is altyd iets beter dalk wat op jou wag daar buite. Maar in daardie oomblik wanneer mens besig is om oorle te kom en deur die prosesse te gaan en die stappies te gaan van verlies, is dit maar hoe mens soms voel. Hoe meer ek kan jou dink, hoe dieper wil ek in die water sink. Hier begin ons sien ouens hy wil doelbewus ontslaai raak van die herinneringe van hierdie vrou hy probeer vergeet hy wil skoon kom hy wil wegwas alles wat van haar nog aan hom klou al daai mooi herinnerinkies alles wat hulle gedeel het want voor dit nie heeltemal weg is nie en jy nie vry is daarvan jy kan jy nie aanbeweeg met jou lewe nie so hoe meer hy aan haar dink hoe groter word sy behoefte om haar te reinig omself te reinig van haar ontslae te raak van alles en dalk ook het nie water sink um, Es weet dit laat hom dalk meer teneer gedruk voel dat hy dalk net so onder die water wil gaan lê en hy wil net vergeet van alles. Goed. So hy wil ontvloei van haar. Oh, dis nie dat hy dit onwilligkerig doen nie. Dis 'n besluit wat hy neem. Ek wil nou aanbeweeg met my lewe. Ek is nou moeg vir hierdie gevoel. Ek kan nie meer hierdie persoon saam so met my dra wanneer hulle eintlik lankal om hier weg is nie. Dit. Niks hou my nou weer vas. Gaan jou gaan jy uit my hare was. Nou aan die een kant niks wat hom meer vashou nie. Dief ons half daarop. Hy is nou los van hierdie persoon. Verstaan, daar is nie meer oor die band nie. Daar is nie meer die verhouding wat hom terughou dalk nie. Hy is verlos van die houvas wat sy op hom gehad het tot 'n mate. Maar ons weet ook daar is tog nog houvas aangesien hy nie kan aanbeweeg nie en al hierdie herinneringe het. Net ek hou my nou weer vas. Doris se sugges, die ouens, hy suggereer hof, dalk suggereer hy half ons wat hy nou 'n bietjie onstabiel en vasdag voel. Dalk was hierdie persoon vir my anker in die lewe. Ietsie wat hom op die grond gehou het, ondersteun het en dit het hom rigting gegee en dit het hom veilig laat voel. Maar nou is dit half asof hierdie anker weg is en hy dalk so klein bietjie ronddobber in die see. Hy weet nou nie regtig waar hy gaan en waar hy gaan eindig nie. Kyk na die herhaling in versiel 8 van Gaan jou. Hierdie herhaling beklemtoon vir ons die feit dat hy so vasberade is op sy voorneme, hy is vasbeslote, vasberade. Hy gaan homself reinig van alreig gaan ontsla raak van al daai herinneringe en dinge wat hy saandra. Hy gaan aanbeweeg met haarre was. Dit sluit aan by hierdie doelbewuste pogingetjies wat hy aanwend om ontslae te raak. Ons weet tog vir al meisies, julle wat lang en dik hare het, dis flippend moeite om hare te was. Fip hierdie goede varse met moist spool conditioner, kam en dan moet jy dit nog droog kry veral in die winter. So jy gaan nie per ongeluk jou hare was nie. So die feit dat hy uit haar sy hare uitval was weer eens doelbewus hy wil dit doen. En hy wil daardie teenwoordigheid van haar wat nog gaan omklee want ons weet tog reuke en goed kan aan ons hare kleef en dan moet jy dit eers weer was voordat dit uitkry. Sy so, wil dat alles weg is. Hy wil glad nie meer deel van dit en haar deel van hom. Deur aan 'n laaste sigaret blaas rook 'n wit sakdoek wat bly spook. Goeie, hiersou hoor jy wit sakdoek 'n metafoor vir die rook wat hy uitblaas. Moe regtig word se so baie vir ons gesê mense. Ek hoop jy let op jou rympatroon hè tot dusver. Wat simboliseer mos vrede? Ons almal weet van die wit vlag wat jy hys in die oorlog en aanwys dit dalk wat jy oorgee. In Engels sê hulle surrender. Jy gee op, jy gee oor. En 'n sak dit tradisioneel gesproke, ek weet ons het dit nogal 'n bietjie ontgroei is ietsie wat jy altyd maar so met jou gedra het veral jou man sal so, dit altyd 'n saktoetjie gehad as iemand nies of huil of wat ook al my pa was self so dan is self so dan het hy 'n saktoeg reg verstaan kan jy die saktoek gebruik so dis iets wat jy by jou dra en so dis hierdie wit saktoek wat bly spook dis asof hy hier in version 10 half oorgie aan die gedagte bly spook um Dit gaan nie weg nie. Daardie herinneringe sal altyd by hom bly. 'n Spook is volgens teorieë en wat mense nou sê as jy glo in al die bonatuurlike goed en soaan, dan is dit 'n rustelose siel iets wat nie tot rus kom nie. En hierdie herinneringe sê hy het in einde laaste in die slotversreel vir ons sal by hom bly spook. Dis iets wat nie weggaan gaan nie. Dis 'n teenwoordigheid wat kleef, maak nie saak hoe hy homself probeer reinig daarvan nie, dis blywend. So hy hy gee half oor aan die idee dat hy nie daarvan kan wegkom nie. Dis asof hy 'n wit vlaggie hys en sê, "Weet jy wat? Ek het probeer om myself heeltemal van jou te reinig. Ek het probeer om aan te beweeg en nie aan jou te dink nie en glad nie terug te kyk nie, maar ongelukkig is jy en dit wat ons gedeel het iets wat altyd by my sal bly. Dit so, sal wel aanhou spook, dit sal aanhou om op te dyk op die ondenkbaarste oomblikke sal jy aan daardie persoon dink van jy kan maar vir jouself dink ek weet nie wat jy lê dink nie gaan daai herinneringe ooit weg of vervaag hulle dalk maar net dis ietsie waarna jy kan dink wat dink jy verdwyn mense herinneringe ooit of vervaag hulle maar net soos wat jou alreeds se lewe aangaan omdat jy aan ander herinneringe skep wat al hul op die voorgrond is en dan dit so klein bietjie makliker om nie daagliks aan iets terug te dink nie Julle is nog na nou al ouer, jy dink, nog na nou dieper oor die lewe. Goed, oké, wanneer ons kyk na die tipografie en rympatroon, wil ek net daarop wys, ek hoop jy het opgelet. Die gediggie sê vyf couplette as detox en hierdie gediggie bestaan uit vyf strofes, wat almal twee versels met ander woorde couplette. So die titel en die tipografie van die gedig sluit by mekaar aan. En die rympatrone het jy dalk dan ook, ook gesien, hopelik is paar rym gewees. So dit is vir ons ironies die feit dat die gediggie uit couplette, twee paar versjels bestaan en dat dit paar rym is omdat hierdie persoon nie meer in 'n paar die, verhouding verkeer nie. Wat ek bedoel, hulle is nie meer twee nie. Hy is nou net een, sy is nou net een. So dit is half bitter dat hy dit so in 'n paar verwants skryf, paar reim, die couplette, alles dink ek maar om vir jou uit te ligte ironie dat hulle nou nie meer is nie. Ja maar ek sê ek toe gee by die makor, praat mense. Partykeer werk mense mond te stadig, jou brein te vinnig, jou brein te stadig, jou mond te vinnig. Wanneer ons na die tema kyk, baie universeel. Ek meen maak nie saak wie jy is, waar jy is nie. Almal sal op 'n stadium kan identifiseer met die verlies van 'n geliefde verhouding het nie gewerk nie, en dan die proses waardeur jy gaan jy rou oor daardie verhouding, jy's bietjie depressief, jy's kwaad en éventueel begin jy daarmee aanbeweeg. So in hierdie gedig hier die spreker natuurlik sy poging om hierdie geliefdheid sy seem te kry, hy het 'n baie swaar gemoed, sy so wil sy gemoed lig, hy wil ontslae raak van die dinge wat hom hartseer maak. En in 'n breër konteks vir my ook se tema herinneringe, verhoudings en dat dit blywend is. Oukies, okay, so ek dink dis wat ons baie keer julle op die hart vol druk wanneer jy skoolverhoudings het wat so ernstig het, is en om versigtig te wees met die maats wat jy kies waarmee jy 'n verhouding gaan, want maak nie seuk wat nie elke liewe verhouding waarin jy in jou lewe gaan, die herinneringe gaan blywend wees. Ja, dit gaan minder prominent word soos jy ouer word, maar Dit gaan 'n blywende indruk op jou los. Enigeets wat 'n emosionele impak op jou het, gaan blywend wees. So in hierdie gediggie ook, ek voel die tema is maar baie oor jou herinneringe aan ver verhoudings wat verby is en hoe herinneringe aan mense en dinge blywend is. Goed. So die ou lê in die bad en hy dink oor hierdie verhouding wat verby is en hy probeer ontslae raak van alles sodat hy net 'n bietjie meer vry kan voel. En wanneer jy in die badkamer is, ouens, jy gaan bad. Baie van julle het ons gevoel so alles is net te veel en dan gaan lê in die bad water en jy's gewenlik alleen in die badkamer. So ek kan dit ook vir jouself in die eerste vers wil sê. Jy's alleen, dis net jy en jou gedagtes, jou emosies en jy kan net dink en die wêreld er, daar buite 'n bietjie uitdoof. Partykeer almal van julle het dalk hoor wat jy so gaan lê met jou ore onder die water en jou oë toe maak. Nie kan nie eintlik hoor nie en dis net baie vreeslik. So hy is alleen hier in die bad en hy drink sy wyntjie, rook sy sigaret. So die feit dat hulle ook um die sigaret en die drank noem help ons ook net om te besef dat hy nie wil detox van drank of van nikotien of wat ook al nie. Ek meen hy is nou weer besig om dit te benut. Hy wil detox van iemand in die verhouding wat verby is. Goed mense, ehm um, jy sal mos sien jy het die vragies ook gekry. Nege vragies wat jy gekry het. Ek weet julle het baie werk. Ek is glad nie onsensitief daarvoor nie en julle het die opdragte tussen en so ek wil jou vra probeer asseblief om teen Vrydag se les hierdie vragies gedoen te hê want Vrydag gaan ons net lekker rustig hierdie nege vragies merk. Vrydag handig jy transaksioneel in en jy kry jou tweede opdrag vir hierdie tyd. So ek wil net vra probeer asseblief doen die vragies wanneer jy kans kry. Dit vat regtig nog nie so lank nie. Dan Vrydag sal ek gou met jou gesels oor die nuwe opdrag wat jy kry en dan merk ons hierdie vragies. En dit is dit. Ons gaan nou nie 'n klomp inligting indruk nie. Ons gaan net lekker rustig merk en gesels. Ek hoop julle gaan 'n baie lekker dag verder hê. Ek hoop terwyl die eerste Online lesontleding het nie te sleg gegaan nie en dat julle almal nou weet wat aan hierdie kort gediggie aangaan. Kort en kragtig. Lekkerag vir julle graad 11s, lekker verder skool gaan en sterkte met al julle werk.